word nou onuithoubaar. In my 25 jaar in hierdie college heb ek nog nooit so iets beleef nie. Ek gaan 'n eind maak aan hierdie duiwelstreke. Dis nou maar seker. Dis verregaande. Dinge ruk nou hand uit. Sulke dinge moet nie weer gebeur nie. 'n Slegte gees is besig om die oorhand in die college te kry. Ek gaan hom in die kiem smoor. Ek is al lank al agterdogtig. Maar ek glo nie ek sal ver hoef te soek nie. Daar het julle dit nou. Ek het dit geweet. Julle trap my mis altyd uit. Ek sou nooit in daai vragpaal uitgeklim het as julle nie gesê het ek is te vet om dit te doen nie. Kry daardie ding af. Ek gaan die getuienis vernietig. Dit het daar vandaan gekom. Kerels, hier kom hulle. Maak spore. Allee! Julle drie daar. Julle drie sal my asseblief na my kantoor toe volg. As dit nie vir julle was nie, kon ek my nou salig geniet het op die partytjie. Maar nou sit ons hier gehok. Ek laat my mos al ewig deur julle ompraat om lawwe dinge aan te vang. En dan lei ek omdat julle my al die lawwe dinge laat aanvang. Jy lei? Wat van ons twee? Ons nooi is op die party. Ek wou juist vanaand vir Betty gevra het om verloof te raak aan my. Ja, ek ook. Ek wou vir Rina gevra het. Teen hierdie tyd is sy al seker dood bekommerd oor ek nog nie eens daar is nie. Arme Betty. Sy kry seker vreeslik swaar sonder jou. Hulle moes al lank al gewees het. Kom ons gaan kyk. Dit is nie so maklik as wat jy dink nie. Betty het 'n oom wat toevallig die rektor van die college is. En toevallig is hy ook die huisvader van hierdie koshuis. En die rede waaroor ons nie vanaand op die party is nie. En toevallig is hy ook Rina se voog. Nogal ingewikkeld, né? Ja. En om dit erger te maak, moet albei sy toestemming kry voordat hulle kan trou. Wat gaan aan? Hoekom is jy nie op die partytjie nie? Ons wag al die hele aand vir julle. Jou dierbare oom soos gewoonlik. Hoef jy nie oor hom te bekommer nie, hy is na 'n vergadering toe. Hy kom eers laat vanaand terug. Hoe weet jy? Ek het self al die bestelling gemaak. Nou goed, ons is nou daar. Piet, jy moet wag staan. En as jy elke keer terugkom, kom sê jy vir ons. Dit sal die dag wees, ek gaan saam partytjie toe. En wat wil jy dan gaan maak? Jy dan nie eens 'n nooi nie. Luister eens. Jy en Karel het elkeen een nooitjie by hulle op verlief is. Ek is verlief op die syne. Ek het nie nodig om my te bekommer oor 'n nooitjie wat 'n oom het wat 'n rektor is of wat 'n voog het nie. Nou weet julle wat? Die nooitjies hou van my ook. Het jy hulle geroep? Ja, hoor 'n bietjie Jannie. Jannie, ons gaan vir 'n rukkie uit vir 'n partytjie toe. Bly hierso. Moenie weggaan nie, en as jy 'n proffie daar terugkom, dan kom roep jy ons, hoor. Jy kan vir jou koffie maak, maar moet in die hemelsnaam nie aan die slaap raak nie. Wat? Oh. Wag net so 'n bietjie. Frans, leen my halfkroon. Wag so 'n bietjie. Karel, leen my halfkroon. Wag so 'n bietjie. Kan jy leen my halfkroon, jong? Dankie. Okay.
Dankie. En je kan mijn kleedgeld houden. Baie dankie. En nou kerels, partijtje toe. Ag nee man, kan jy nie 'n ander plek kry nie? En wat van jou? Ons gaan gou uitvind. Skreeu. Kruis. Munt. Weg is julle. Oeh, Betty my skat. Stadig oor die klip. As jy so begin, hoe gaan dit eindig? Dit my baie voorkom of jy niks my omgee nie. Ag nee, hoe kan jy nou so iets sê? Ek sê dit maar net kind, ek is dol oor jou en jy? Ek hou kop, maar ek hou nogal daarvan. Nou luister. Ek stuit vir niks en hierdie ding gaan my nie afsit nie. Wat is dit, Karel? Moenie my in die rede val nie. Jy sien sake staan so. Ja, Karel? Wees tog ernstig, Betty. Binnekort sal ons honderde myle van mekaar af wees en dit kan dalk jare duur voordat ek jou weer sien. Nou ja, dan sal jy moet opskit. Opskit met wat? Om my te vra met jou te trou. Jy bedoel werklik? O, Betty. Ons sal natuurlijk my oom se toestemming moet kry. Net môreoggend gaan ek hom bydam. O, dis nie so maklik nie. Hy sal sy toestemming skriftelik moet gee. Hy sal sy toestemming skriftelik moet gee. Ja, ek verstaan. Kom, sal ons loop? Goed. En hoe het dit gegaan? Jy ook? Jou proffie behoort om nou te sien. Waar is hulle? Ek weet nie, professor. Wie het gesê jy moet hier wag? Piet Lou, professor. Ek kon so dink. Alweer Piet Lou. Kom aan, Piet, dis nou jou beurt. Kom sing vir ons iets, man. Toe nou aan, Piet. Onthou wat jy gesê het. Jy hou van die noontjies en hou baie van jou. Ek hou van die noontjies en hulle hou baie van my. Want net waar ek gaan of staan is daar 'n nooi aan my sy. Das mares en vettes, das kraal en gesettes te kry. Das ook lelijkes, mooies, das blondes en rooies vir my. Want net waar ek gaan of staan is daar 'n nooi aan my sy. Ek hou van die noontjies en hulle hou baie van my. Ek hou van die noontjies en ken alle streke al goed.
ander is weer glad te soep. Daar's vriendelikes, vrolikes, sures en oorlikes by. Daar's ook moediges, banges, daar's kortes en langes te kry. Maar net waar ek aan ons staan is daar en hoe jy aan my sê. Ek loop aan die ooitjies en hulle op baie van my. Ek hou van die nooitjies en nooit sal hulle my ooit verveel. Ek min hulle almal vir al die met skoonheid bedeel. Das sterkes en zwakkes, das wildes en makkes te kry. Das ook ouwes en jonges, das kouwes en batties meer sê. Maar net waar ek aan ons staan is daar en hoe jy aan my sê. Ek hou van die leukjes en hulle hou baie van my. Ek hou van die leukjes en hulle hou baie van my. Wel, daar is ou Jannie nog steeds getrou op sy pos. Hy het aan die slaap geraak op sy pos. Kom ons maak hom wakker. Nee, maar hom nie wakker maak nie. Ons eet eers klaar. En als daar nog een paar petjes weer blijft, dan kan hij dat krijgen. Hij voelt alsof zijn pos aan die slaap raakt. Het is maar goed dat jouw prof niet vroeg teruggekomen wordt, nee? Wat mij betreft hoef die ou Drel nooit weer terug te komen, nie. Hulle moet hom maar sy groot toon aan 'n Sputnik vasmaak, die ou swaap. Jy kan nie die rektor 'n swaap noem nie. Je kan er een zwaar rector noemen, nee? Nee, Piet, vat hierdie en gaan was Jannie se gesig. Dit sal hom wakker maak. Ja, nee, dat zal hem wakker maken. Professor, papaya, professor. Ik denk die tijd het aangebreekt om een voorbeeld van jullie te maken. Om te denken dat jij, Piet Lou, jij wat al zoveel jaren hier is. Om te denken dat jij die voorbok is wat hierdie jong mannen verleidt. Maar... Omdat jij zoveel ouder is, volgen hulle jou dood onschuldig. Voor mij om zo'n ernstige stap te nemen is bijzonder betreuringswaardig. Aangezien jij en Karel Verster binnen een maand zo klaargekregen. Ja, wat is het nou? Ek is jammer, professor. Ek weet u sal die omgee as ek u stuur nie, want dit is in verband met uw toespraak van vanaand. Daar's 'n paar woorde wat ek nie kan uitmaak nie. Ja, natuurlijk, dat is baie belangrijk. Wat er woorden? Dat is hartverscheurend voor mij om die vergadering mee te delen dat die stichting van ons voorgenomen insectenkundige faculteit tijdelijk opzij geschuift moet worden. Ja, daar zal geen geld door die provinciale administratie beschikbaar gesteld worden. Nie. O, ek sien administrasie. Tenzij een of andere privaat skenker gevind kan worden, zal afgezien moet worden van die onderneming. Dankie, professor. Ek kon nie help om te hoor nie, professor. En dit is 'n vreeslike jammerte. Maar Piet het 'n baie ryk tante. En ek is seker as sy genader word, sal sy die geld skenk. Sy skenk al ewig geld aan allerlei inrigtinge. Ja, professor, sy is bekend vir haar vrygewigheid. Kyk hoe lank betaal sy al vir Pietie op die college. Het ek reg gehoor? Is jou tante filantroop? Nee, professor. Sy is 'n opperman. Oh ja, natuurlijk, ja. Denk jy sy sal gewillig wees om iets aan hierdie college te skenk? Ek sou nie kon sê nie, professor. Ek het haar nog nooit gesien nie. Sy woon meeste van die tyd oor see. Kort na hulle troue is my oom oorlede en toe sy salon toe waar sy allerhande snaakse en aardige goggas versamel. U weet, professor, Ceylon, waar die thee vandaan kom. Thee?
Oh, ja. Net nou. En waar is jouw tante nou? Op die ogenblik is sy met vakantie in Natal, professor. Natal, hè? En hoe lang zal zij daar wees? Ik zou werkelijk niet kon zeggen, nie, professor. Als zij zo geïnteresseerd is in insecten, denk jij zij zal geneer voelen om een schenking te maken aan ons insectenkundige faculteit? Ik is zeker zij zal, professor. Ja, ik is zeker zij zal, professor. Daar is net iets wat ik onder die aandacht moet brengen, professor. Piet, zijn tante, heeft een baie zwak hart. En ik vrees, als hij moet horen in wat de benarde toestand Piet thans verkeer, zal het nadelig wees voor haar gezondheid. Wel, heren, met die oog op die feiten wat aan die licht gekomen het, en natuurlijk die toestand van die dames hart, zal ik die positie in herziening nemen. Jullie kan maar gaan. Dank u, professor. Ja, professor. Baie dankie, professor. Kom eens. Wat de Jos hier nou aangevangen? Waarom niet met tante nou die ding aangesleept? Wel, iemand moest iets gezegd. Je hebt op je punt gestaan om geschorst te worden. Omdat je ons in die moeilijkheid gebracht hebt. Ja, en jy dikwijls gesê dat sy jou heeltemal sal onterf as jy in die moeilijkheid raak. Dat is recht. Wel, nou is er nog groter moeilijkheid. Mijn tante is alles behalve vrijgevig. Ieder jaar moet ik haar zomaar om mijn studiegelden. Zij is vrek zuinig. Dat is niet zuinigheid, niet. Zij wil maar niet aan geld mors niet. Geachte mevrouw Opperman, dit het mij baie verheug om van uw neef Piet Lou te vernemen dat u baie belang stel in insectenkunde. Punt. Graag wil ik van u vernemen. Hoe is jij? Ik heb een dringende boodschap gekregen om jou te komen spreken. Dis recht. My oom is op hol oor Piet se tante. Hy het nou net 'n brief geteken waarin hy vra of hy kan kom besoek. Hy wil weet of volgende Dinsdag gelees sal wees. Ek wil die adres van Piet kry. Wag 'n bietjie. Ik kan je die adres geven. Hoe kan jy? Dankie. Mevrouw Opperman. Ik denk dat het moet F wees. Uitkijk. Sabatani. District Mooirivier. Is dit so? Is sy werklik so ryk en filantropies? Wel, zij is rijk. En sy brief meld hy dat haar neefie hom vertel het dat sy so ryk en filantropies is. Wel, ik moest aan iets denken omdat die vernorsing niet rijdt. Ek het so gedink. En waar gaan dit als eindig? Julle gaan julle uit dit ding beland. Ik moet bij die postbus bij je. Zal ik jullie allemaal voor jou post? Sal jy? Dankie. Dat is een plezier. Zien je weer. Wel, kerels. Dus alles in orde. Al wat ons moet doen, is om jou profi aan die lijntje te houden met die rijk tante van jou voor een maand. Dan is die hele wereld recht. Hier is die brief wat die ouwe naar geschreven heeft. Wie zei jij, zal ik weer schrijven? Wat staan in die brief? Wie leest nou aan de mensen brieven? Hier laat ik zien. Ik kon zo denken. Haar dierbare neefje, dus nou ik, heeft voor hem gezegd dat zij zo vreselijk filantropisch is en mag je haar volgende dinsdag bezoek. Zij zal alles achterkomen om mij onterf. Ag, maar dit maak mos nie saak nie, sy sal mos nie nou daai brief kry nie. Nie hierdie brief nie, maar hij is niet makkelijk nie. Hij is met weer schrijven. Ik heb nooit zo aan gedacht, nie. Heeft niemand de tante wat ons voor een uur of wat kan leren, nie? Maar hoe sal dit ons help? Al wat ze hoeft te doen is om jouw rector te bezoeken en te zeggen dat ze dit zal oorweeg en weer te laat spat. Dit zal omstel. Hij zal ons vreselijke oortreding vergeven en die hele kap is onlangs. Je zal nooit iemand krijgen om dit voor jou te doen, nie. Ik weet van iemand wat ik kan doen. Wie? Jij. Huh? Jij. Ik? Ja. Hij. Ja. Nee.
Jy het al dikwels die rolle gespeel van vrouens in toneelstukke en jy hoor heeltemal geflous. Ons kan maklik die klere hier. Ek sal dit nie doen nie. Nou, wat is nou so moeilik daaromtrent? 10 minute in die rektor se kantoor met jou rug na die lig toe. Hy sal jou nooit herken nie. Dis maklik, man. Dis maklik vir julle om idees te kry. Maar ek sê nou vir julle, ek sal dit nie doen nie. Ek lei altyd deur julle. Jy's 'n baie groter moeilikheid as ons. Ons het nie 'n erfporsie om te verloor nie. En as jou tante moet hoor en wat jy jou nou begewe het, kan jy maar jou erfenis op jou maag skryf. Ek gee nie om, ek kan die geld hou. Ek sê vir julle, ek sal dit nie doen nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Ek sal nie. Jy sal. Jy is mos nou aan, kerels. Wil jy 'n tweeling van my maak? Bye. Loop in the poolkal voor een diamond draag. Wie daar? Ek soek vir Frans Botha. Ja? Jou pa is in die rector se kantoor en die rector sê moet daar so toe kom. Goed. Ja, natuurlijk, professor. Enige vader sal ontsteld wees as hy moet verneem dat sy seun moontlik geskort gaan word. Maar ek het juist vir u kom sê, professor, dat het vir my finansiëel onmoontlik is om hom langer op college te hou. Dus, hy sal in elk geval moet weggaan. Maar dan weer moet ons erken dat ons allemaal jonk was. En ek persoonlijk, professor, was maar altyd 'n bietjie van 'n karnalie. Kom binne. Dag, pa. Dag, seun. Wat se snaakse dinge hoor ek van jou? Is dit waar? Ja, pa, ek vrees dit is. Wel, ons kan dit nie nou hier bespreek nie. Sal jy ons verskoon, professor? Ja, sekerlik. Ons sien mekaar teetyd. Kom binne. Professor, hier is 'n dame om mee te spreek. Dame, laat ze maar binnenkom. Oh, professor. Ek het u dadelik herken. My neef het so baie van u geskryf. Ek is mevrou Opperman van Ceylon, waar die thee vandaan kom. Aangenaam. En ek het gekom om my liewe neefie Pietie Lou te besoek. Maar mevrouw Opperman, dit is 'n aangename verrassing. 'n Uiters aangename verrassing. Ek het net gister aan u geskryf. Of was dit eergister? Ek twyfel of die brief al gepos is. Nee, dit is nie. Dit is nie. Nee, dit is nie, want as het gepos geweest het, sou ek het gekry het. U sien, ek ken die postbode. Natuurlijk, ja, natuurlijk. Oh, Karel, gaan sê vir Piet, sy tante is hier en hy moet dadelijk hierheen kom. Hy kan nie kom nie, professor. Hy is in die bed. Hy is 'n bietjie grieperig. Ach, foei toch. Nee, laat staan nou maar. Ek sal hom later gaan besoek. Goed, laat staan hom dan maar, Karel. Dis al, dankie. Goed, professor. Wel, professor. En hoe vorder my liewe neefie? Ek hoop goed. Mevrouw Opperman, dit is nooit makkelijk voor een man van sy ouderdom om aan te pas bij jong studenten nie.
En toe ek destyds ingewillig het om hom as 'n student in te skryf, het ek gehoop dat sy ouderdom hom sou help om 'n goeie invloed op die jonger studente uit te oefen. Maar ek is bevrees, mevrou Opperman. U sal u moet voorberei vir die ergste. U neef, mevrou Opperman, het 'n slegte invloed in die college. Hy verlei van die ander studente. Moet niks meer sê nie. Nie 'n woord verder nie. My hart. My hart. Ek voel ek gaan 'n hartaanval kry. Ek is seker ek gaan 'n hartaanval kry. Mevrou. Mag 'n bietjie brandewyn, mevrou, 'n bietjie brandewyn. Oh, Betty. Oh, die vrouwmens is ook nooit hier, nee. Mevrouw. Huh? Oh, ja. Ja, hier, mevrouw. Zo. Voel je nou een beetje beter, mevrouw? Ja, ek voel nou beter. Ek voel nou baie beter. Ek is seker ek voel nou beter. O, professor, jy moet toch nooit weer vir my sulke dinge van my liewe neefie Pietie sê nie. As hy geskort moet word, kan dit my dood kos. Ja, ek is seker dit kan my dood kos. U weet, professor, ek sal enige iets gee, liewer as dat hy geskort word. Enige iets. Ja, nou voel ek werklik beter. Maar sê my, professor, die gebouw, hy is nogal baie ouderwets, is hy nie? Ja, mevrouw Opperman, maar ek vrees dit sal heel wat geld kost om dit te moderniseer. Maar professor, wat kan dit nou kost? 50.000, 60.000? Sommer 'n kleinigheidjie. Maar mevrouw, 50.000 is genoeg vir ons nuwe insektekundige fakulteit. Insekt? Watter insektekundige fakulteit? Oh, mevrouw, ek wou juist 'n beroep doen op u bekende vrygewigheid om ons te help om ons nuwe insektekundige fakulteit tot stand te bring. Op 'n ander tyd, professor, op 'n ander tyd. Op die oomblik kan ek net dink aan my liewe neefie Pietie in sy groot moeilikheid en sy 2 loyale kamermaats. Ek moet Pietie nou dadelik gaan besoek. Totsiens, professor Anne. Denk maar weer daaroor na, né? Oh ja, mevrouw, ek sal. Met die wete dat u ons moontlik kan help, sal ek die saak in heroorweging neem. Ja, ek sal weer daaroor nadink. Ons sal dit bespreek voor u vertrek. Maar u bly tog seker vir ons jaarlikse braaivleis vanaand nie waar nie? O ja, natuurlijk. Tot dusver was ek nog op almal. Ek bedoel, ek moet werklik gaan. Sal ek saam met u gaan, mevrou? Ek sou nie as ek u was nie, professor. Buitendien, ek sou hom graag alleen wou sien. U sien, ek het hom nog nooit van tevore gesien nie. Verster? Verster kan nie wys waar sy kamer is. Ja, professor? Wys mevrou Opperman waar Piet Lou se kamer is en bring haar dan om thee te drink. Goed, professor. Dankie, professor. En as u daaroor nadink, denk toch aan my hart. Toedeloe, tot die tyd.
samen ordentelijk te behandelen, niet? Wel, hoe dit gegaan? Wat het hy gesê? Kon jy die ding reg plooi? Nee. Maar, ek het aan vir ons sigare gekry. Een vir jou, een vir jou en een vir my. Maar julle dink vernietig gaan so maklik wees om die saak reg te plooi. Wat? Hy gaan nie eers die saakie oordink. En ek waarborg niks nie. Dan moet jy die ou bewerk. Nee, as ek het kan verhelp nie. Ek raak nie aan hom met 'n hark nie. Jy sal moet. Ons kan nie sake so laat staan nie. Dit help nie om te argumenteer nie. Ek is klaar met die hele affære. Julle het gesê 10 minute in die prof se kamer met my rug na die lug toe. Kom hier. Hier. Ja, los my net, los my net. Moenie vergeet nie. Ek het 'n teebestelling met die proffie. Ja, dit is rechtig mooi weer. Stap maar. Is dat hier het bij onze jaarlijkse praatjes? Mevrouw Opperman, ik zie hier is al reeds hier. Heeft die hier nog niet gekomen, nie? Oh, mevrouw Opperman, laat ik je bekendstellen aan Cordell Boerta. Aangenaam. Aangenaam. Die hier zal nou hier wees. Oh, kolonel, mevrouw Opperman, help ons dank met die geld voor die nieuwe insectenkundige faculteit. Is dit zo, mevrouw? Wel, kolonel, u weet hoe dit is. My oorlede man het my so baie geld nagelaat, dat ek gevoel het, ek kan nie beter doen, as om dit aan verdienstelike sake te bestee nie. En weet u, vandat ek so baie uitgee, nou stroom dit eenvoudig in. En dit nou, dat ek nie eens 'n man het, om my dit te help spandeer nie. Ja, kom, laat ons zitten, mevrouw. Kolonel, zal je alsjeblieft daar gaan zitten. Mevrouw Opperman's aankomst hier vandaag is een groot verrassing. Ja, professor. Die leven is vol verrassings. Oh, het is toch jammer, mevrouw. Jammer toch, nee. Auw! Koei! Wat maak julle? Ons gaan nou in om thee te drink. Nee, wag, kom luister eers eens. Kom. Ons het nou nog meer as ooit tevore my oom se skriftelike toestemming nodig. Hoe bedoel jy? Betty het iets gekry. Ja, ek het 'n dokument gekry waar dit staan. Ek het nie tyd gehad om alles te lees nie. Daar staan dat my oom die volle gebruik het van Rina en ek se geld totdat ons die dag trou. Wat sê jy daar? Wil jy vir my sê dat hy nie net sy toestemming moet gee as jy wil trou nie, maar boonop die gebruik van julle geld het totdat jy eendag trou? Wel, ja, totdat ons mondig is. Ek gaan wag tot jy 21 is nie. Ons sal 'n plan maak. Wat gaan jy doen? Doe maar, ons sal 'n plan maak. Dis net sy daar sê, ons sal 'n plan maak. Ons gaan drink tee. Is daar nog tee, kolonel? Nee, dit het nog niet gekomen nie, maar ek glo nie het sal lank wees nie. Frans, Kom ek hier. Skoon my oomlik, maar. zeker. My enigste bloedverwant is my liewe klein neefie, Pietie. Oh ja, natuurlijk. En hoe gaat het met hem nou? Ik hoop niet dat iets ernstigs, nee. Nee, ek glo nie dis iets ernstigs nie, professor. Maar ek het hom gesê hy moet vandag rus.
Ek dink dit sal die beste wees as ons hom vandag nie weer steur nie. Nee, ons sal sorg dat hy nie weer gestuur word nie. En sê toch maar net, as daar iets is wat hy graag wil hê hy moet kry. Mag ons binnenkom? Ja, kom binne. Ja, kom maar gerus binne. Laat ek julle bekendstel. My niggie Betty. Aangenaam. Aangenaam. En my pleegkind Rina. Aangenaam. Mevrou Opperman, Piet se tante. Mevrou Opperman? Ja, my kind, 'n groot verrassing. Mevrou Opperman het hier aangekom terwyl my brief nog op pad was na haar toe. Ja, maar kom sit maar. Die tee sal nou hier wees. Nee, wag professor. Ek wil hê die jong dames moet by my sit. Kom meisies, kom sit by my. En sê my, is al die jong noontjies in hierdie kontry so mooi soos julle tweeetjies? Kyk, seun. Ek het jou gesê dat ek nie kan bekostig om jou langer op college te hou nie. Maar ek dink ek maak dalk nog 'n plan. Ja, ek meen, ek het 'n uitweg gevind. Gaan pa die geld ergens leen? Nee. Kyk, ek is oud, maar nog nie koud nie. En ek meen, ek sien daar weer kans vir die ding. Ek gaan met 'n skatryk dame trou. O, ek verstaan. Pa het verlief geraak op een of ander mooi jonge. Nee, kyk, sy is nie net jy's mooi nie, en ook nie meer so jonk nie. Maar sy het daarom een ding in haar guns, geld. Dis daarom dat die professor so maar draai. Om die waarheid te sê, ek dink hy het self 'n oog op haar. Maar pa bedoel tog nie mevrou Opperman nie? Hoekom nie? Ek is nie gebreklik nie. Hoekom lyk jy so verbaas? Ek is nog heeltemal jonk genoeg om weer te trou. Ja, pa, ek weet, maar dis onmoontlik. Dis maar wat jy dink. Jy ken jou eie pa nog maar sleg, jong. Ek gaan net vir my regmaak, 'n bossie blomme ergens in die hande kry, en dan sien jy jou pa daar jou semelbroek koud sit. Frans! Man, ons wil iets moet doen omtrent Piet. Jy moes gesien toe gaan uit die kere met Betty. Hy is besig om hierdie tante-spelery van hom uit te byt. Ag man, dis nog niks. Daar gaan baie erger dinge as dit gebeur. Wat se erger dinge? Pa wil vlerk sleep by Piet se tante. Blaas my koud. Goeie genigtig, dis vir jou 'n ding. Het jy nie probeer wegkeer nie? Nee man, jy ken vir pa. Hy's 'n regte ou harde kop. Niemand sal hom van sy plan laat afsien nie. Hy's jy's nou weg om hom te gaan skeer en reg te maak, want hy's vasberade dat hy ou proffie hom nie moet coach sit. Wat maak ons nou? Ons moet Piet maar seker waarsku dat hy 'n huweliksaanbod te wagte kan wees. Kom binne. Die dames sal nou hier wees. Waar is hulle, professor? O, hulle is na die... hulle het... Dit was 'n ouelike enetjie. Ek wonder wat party mense sal sê as hulle weet wat ek sien. En nou sal ek enetjie vertel. Daar was een keer 'n handelsreiziger. Nee, tante, asseblief. Daar is nie veel tyd nie en ek wil iets baie belangriks met u bespreek. Ons het u hulp nodig. Regtig? Wat is dit? Wel, u sien, ek en... Ek begryp maar al te goed. Jy en Karel is verlief en julle wil trou. Dis reg, tante. Frans en ek ook. Ons moet my voor sy toestemming kry. Ons kan nie sonder sy goedkeuring trou nie. O, julle dierbare dingetjies. Ek wens julle alles van die beste toe. My oom is 'n baie moeilike man. Hy vergeet soms wat hy gesê het. Om te verhoed dat hy nie van plan verander nie, sal ons sy toestemming skriftelik moet kry. Tante, was u al ooit verliefd? Wie, ek? Baie keer al my poppie. Dan weet u wat het is en hoe dit voel. Maar natuurlijk, ek wil het hê. Is Maas se tee.
Dankie, Abramse. Master, ek het nie geweet of Master wou Master se tee en Master se fancy wit teapot wou gehad het nie, of Master se fancy bonte ene, Master. Toe bring ek al twee, Master. Master se wit ene en Master se fancy bonte ene, Master. Ja. Master, ek is jammer die tee is laat, Master, maar daar was vandag alweer die melkie. Ja, goed. O, steen dan op, u sal dit vir ons doen. My dierbaarste poppies, ek sal my best doen. En ek kan julle verseker, dit sal my heel beste best wees. Baie dankie. As ons nou terug gaan, sal ons elders gaan tee drink om vir u en my oom alleen. Joehoe! Wat verkeer julle? Hoekom is julle so kwaad? Nee, dis niks. Geheel en al niks. Natuurlijk is het sommer niks. Waaroor kan hulle twee nou kwaad wees? Twee sulke gezonde jongmans met 'n hele toekoms voor hulle. Ek sien uiteindelik het die tee gekom. U weet, professor, in Ceylon, waar die tee vandaan komt, bedoel hulle dit baie ratser. Kom julle. Ons gaan elders tee drink. Kom. Zal ek moeder wees? O nee, toe maar mevrou, ek sal skink. U is seker moeg na u reis. O nee, professor, ek is glad nie moeg nie. U moet onthou, ek is geen gewone vroumens nie. Laat die tee maar so 'n bietjie trek. O mevrou, daar is iets op my hart en ek wil ontslaa raak daarvan. O professor, lei u aan winde. Laat ek u help. Nee, mevrou, nee. Dis nie 'n liggaamlike lyding nie. Dis 'n lyding wat u so maklik kan verhelp. Regtig? Ja, mevrou. As 'n weewenaar is my lewe maar eensaam en droef. Maar nou het 'n goeie engeltjie gekom en nuwe lewe en hoop en liefde gebring. Mevrou, u het dit in u mag om my die gelukkigste man op aarde te maak. Waarlik. Maar professor, u het het ook in u mag om sekere mense gelukkig te maak. O, maar mevrou, ek het nooit kon droom. Ja, professor, u niggie en die pleegkind wil graag trou. Maar er is so hoë achting vir u, dat hulle nie wil doen sonder u toestemming. En ek het beloof om dit vir hulle te kry. U gaan my toch nie weier nie. Maar dit moet skriftelik wees. O, mevrou, die geringste wens is vir my 'n opdrag. Maar moenie nou dat ons oor hulle praat nie. Ons het nie veel tyd nie. Ons is so min alleen en ek wil graag... Mag ek binnekom? Kolonel, u is net betyds. Ons gaan net thee drinken. Professor, zal u daar zitten? Dankie. En kolonel, zit u hier? Dankie. In Ceylon, waar die thee vandaan komt, is dus baie gestel daarop hoe ons thee gemaakt wordt. Was jy al ooit in Ceylon, kolonel? Wat maak hier, professor? Niks nie, mevrou. U het net maar per ongeluk 'n bietjie tee op my geskink. Het ek, waar? O, professor. Ek is vreselijk jammer. Laat ik u help. O, dis niks wat, mevrou, net maar 'n bietjie tee. Ach, toe, professor, laat ik u help. Ja, dis regtig niks om bekommerd oor te wees nie, mevrou. Maar uw broek is nat. Nee, asseblief, mevrou, dis nie nodig nie. Ach, professor, laat ik u afdroog. Nee, asseblief toch nie, mevrou. Verskoon my toch asseblief, ek moet ander klere gaan aantrek. En nou kan ons tweekie zeker een beetje thee drinken. O, kolonel, is daar die bloemen voor mij? U verdien natuurlijk baie, Peter, maar dis al wat ek inderdaad nie aan kon kry. O, ek denk, hulle is lieflik.
gesmag na hierdie oomblik. Ek wil graag met u gesels. Kolonel, u laat my bloos. Nee, regtig, mevrou. Wat ek wil sê is baie belangrik. Nou praat dan, kolonel, en praat gauw, want ek sterf om te weet. Mevrou Opperman, sê my, hoe lyk ek vir u? Hoe lyk u vir my? Ek weet nie precies nie. Maar u lyk soos u lyk, as u so lyk u nie, kolonel. Mevrou, wil u nie eentjie saam met my in die tuin gaan stap, nie? Graag, kolonel. Haai julle my teetyd verby. Ek moet loop. Ek kom saam. Sien julle later. Kom saam my. Kom. Mevrou, ek verseker u dat in hierdie boesem van my 'n warm hart klop. Warm, né? Mevrou, weet u hoe ek op hierdie oomblik voel? Sou werklik nie kan sê nie, kolonel. Soos 'n eensame reisiger in die woestyn wat 'n tere blommetjie sien bloei. Hierdie blommetjie beteken oneindig veel vir hom. Baie jare soek hy al daarna. Hou jy van tuinmaak, kolonel? Mevrou, weet u wat 'n man wat eensaam in die woestyn dwaal meer as enigiets anders begeer? As ek sou moes raai, kolonel, sou ek sê 'n koue bier. Wel, ja, moontlik. 'n Blom. 'n Pragtige, lieflike blom om kleur aan 'n vaal lewe te verleen. Daar's weer 'n ding. In hierdie warm hart van my sal die blom welig groei en floreer. Maar sal al daardie hitte hom nie laat verlep nie? Ag mevrou, moenie so koel wees nie. Liewe klein blommetjie, dink aan my. Kolonel! Het ek iets gesê wat u aanstoot gee, mevrou? Kolonel, dit spyt my waternat. Maar wat u begeer is gansklik onmoontlik. Onmoontlik? En nou? Wat mekeer, mevrou? Nee, kolonel, u weet, ek is geen gewone vroumens nie. Ag, kom nou, mevrou. Ja, kolonel, dis maar die grootste leedwese wat ek dit moet erken. Wel, moet ek aanneem dat my huweliksaanbod van die hand gewys is. Wil jy nie weer daaroor nadink nie, mevrou? Nou ja, baie dankie vir die bekoorlike geselskap en ek bied u vaarwel. Cheerio, kolonel. En ek hoop jy kry 'n blommetjie om te pluk. Die ou haan. Hoekom het jy so 'n swaap gemaak van my pa? Ek het nie 'n swaap van jou swaap gemaak nie, jou swaap. Hoekom het jy hom nie kort gevat en sommer dadelik 'n huweliksaanbod van die hand gewys nie? Nou, hoe kan ek sy huweliksaanbod van die hand wys voor hy dit nog gemaak het? Geen dame kan dit doen nie. Ek moet versigtig wees wat ek doen. Dalk land ek nog in die egskeidingshof. Mevrou Opperman. Die proffie, verdamp julle twee. Mevrou, ek het oral gesoek vir u. O, professor, u moes dit nie gedoen het nie. Mevrou, kan ons nie 'n plekkie soek wat meer afgesonderd is nie? Sekerlik. Van As vind uit waar jy meneer Piet Lou kan kry. En as jy hom kry, sê vir hom dat sy tante van Salon is hier en wil hom graag spreek. Jy sal my ergens in die tuin vind. Goed, mevrou. Wag 'n bietjie, Van As. Hier's iemand wat ons miskien kan help. Verskoon my.
Goeiemiddag. Goeiemiddag. Verskoon my meneer, maar miskien kan u my help. Ek soek na my neefie. As u soek na iemand, kan my seun u moontlik help. Hy woon ook hier, Frans Botha. Botha? Botha? Wel, meneer Botha. Dit lyk vir my of ek 'n beter geheue het as u. Mevrou, daar roer iets. Maar dis net of ek nie kan helderheid kry nie. So gaan dit met 'n jong man wat beloof, net om gou weer alles te vergeet, né? Nee, dit kan nie wees nie. Die naam was... Dis op die punt van my tong. My nooiens van was Lou. O ja, Francina Lou. 'n lewende lewe. En beskou haar. Nog net so mooi en bekoorlik soos altyd. En Koos Botha sê nog steeds die vleiendste dinge. Is ek bly om jou weer te sien. Sê my, hoe het die lewe jou behandel? Wonderlik goed te oordeel na jou voorkoms. Wel, ek het ook getrou. Maar my man is kort na ons huwelik oorlede. En nou is ek alleen in die wêreld. My naaste bloedverwant is my neefie wat hier op college is. Ek sal graag my seun aan jou wil bekendstel, Francina. Ek sou graag met hom wil kennis maak. Hy is hier ergens rond, saam met 'n maat van hom. Hulle onthaal 2 jong dames en hulle kamermaat se tante van Salon af. Tante? Van Salon af? Ja, en mevrou Opperman. 'n baie indrukwekkende dame. Ek moet jou aan haar voorstel. Ja, ek sal haar baie graag wil ontmoet. Jy sê sy is 'n mevrou Opperman van Salon? Ja, Francina. Terloops, sê my, wat is jou getroude van? Myne, Morka. O so. Sê my, is jy nie lus vir 'n koppie tee nie? Dit sal heerlik smaak. Miskien kan jy my dan bekendstel aan mevrou Opperman. Herken. Joelsteen. Excuus? Nee, ek sê net Joelsteen. Mevrou, wat meneer, voel jy siek? Nee, dit is sommer niks, is net so 'n bietjie warm hier onder die... Mevrou, warm? Ek het gedink dis 'n bietjie koel. Mevrou, kan ek je help? U weet hoe dit is, professor. Ek is die weduwee van 'n boer wat altyd jong pere geleer het. 2 van my oupas was 'n jockeys. En hoe graag ek nog... Jy wil verdoe, moet jy my verskoon. Ek moet nou regtig gaan. Luister, ek het met Betty gepraat en ons het besluit om te trou. Maar die ou proffie is die boomstomp in ons pad. Is dit so? Hulle moet my sy toestemming kry om te trou of hulle is hulle erfenis kwyt. En dit rus op jou om daai toestemming te kry. Kyk hier. As ek het reg kry om daai toestemming te kry, dan doen ek dit terwille van die nooies, nie terwille van julle twee nie. Maar my lewe is nie meer veilig nie. Die ou proffie word nou skoon broeis. Weet julle wat sê hy vir my? Wat? Nee, ek sê hulle liewers nie sê nie, ons nog te jonk en te nat agter die ore. Luister.
Jy kan maak wat jy wil, maar jy moet jou gedra soos 'n ordentlike dame. Dis nou maar seker. Ek hou niks van hierdie losbandige maniere van jou nie. Kijk, er is jy nie van die maniere waarop ek het doen nie. Dan trek ek hierdie klere uit en dan kan jy dit self doen. Bou nou 'n volk met 'n volksmoeder soos hierdie ene. Jy's 'n skande vir ons volk, man. Ek sê maar as jy nie af van hou nie, dan kan jy dit self doen. Ja. Nou laat jy jou vriende in die steek. Wat 'n soort vriend is jy? Kyk hier, kerels. Julle dink is 'n grap. Maar ek is nou net tot hier by my strot toe vol vir die hele affære. Maar aan die ander kant weer. Ek doen dit net ter wille van die nooitjies. Ek het hulle beloof. Ou Profi? Hier kom ek. Mevrou, luister na my, mevrou. Jy sê my eers moet vang. Kopie thee, mevrou. Ja, graag. Baie dankie, kolonel. Laat ek u bekendstel. Mevrou Morkel, mevrou Opperman van Ceylon. Baie aangename kennismaking, mevrou. Aangenaam. Ek wou u dolgraag ontmoet het. Regtig, mevrou Morkel. Ja, klink my naam nie vir u bekend nie? Morkel? Ja, nogal. Rugby Springbok nie waar nie? Ja, moontlik. Maar ek het u oorlede man baie goed geken. Waarlik? Ek bedoel, waarlik. Is jy seker dis dieselfde man? Misschien ek kom van Ceylon waar die thee. Ek bedoel, jy verwar my nie met iemand anders? Nee, glad nie. Inteendeel, alles staan my baie helder voor die gees. So bly. Ek sou so graag nog oor u oorlede man wou gesels het. O, gats. Ekskuus? Nee, ek sê sommer, dis gaaf. Sê vir my, waaraan is hy so skielik oorlede? Wel, gebrek aan asem, mevrou. O, regtig? Ja, verbeel jou.
toe hy sy laaste asem uitblaas, is hy 1. Fooi toch, hoe treurig. Ja, is dit nie? Net, en hy skop die immer. Die man het 'n baie sprankelende gees gehad, het hy nie? Ja, maar soms het hy te veel gesprank. Mevrou Opperman. O, professor, ek wou nie net gekom het. Ek is feitlik op pad. O, verskoon my asseblief. O, professor, hier kom ek. My liefling, hier is ek en hier is die dokument. Ah, eindelijk. Ken jy dit? Ja, daar is dit, my engel. Dankie, professor. Noem my Doornsie. Wat is Piekfijn? Doornsie. En kan ek maar nou die ja-woord aanvaar? Ja, je kan hem maar de hele affaire bekend maken. Doornsie. En nu, ga ik mij net een beetje opknappen. Die professor. Laat ik je bekendstellen. Professor Stein, mevrouw Morkel. Leed je kennen? Wel, kolonel, je kan mij geluk wens. Hoekom? Ek is die gelukkigste man in die wêreld. Ja, almal sal nou getuie wees van my groot geluk. Ek vertrou jy kom na ons jaarlikse braaifees vandaan. Verskoon my tog asseblief. Had het hom oorgekom? Ek kan raai. Hy het mevrou Opperman gevra om met hom te trou. So ook Karnali. Dink jy sy het ja gesê? Ek dink dis wat gebeur het. Is jy spyt? Nee, glad nie. Begeer jy nie haar miljoene nie? Nie vir een oomblik nie. Veral nie nou dat ek jou weer gesien het nie. Bedoel jy dat jy 'n arme weduwee soos ek verkies bo haar met al haar geld? Geld maak 'n mens nie gelukkig. Dankie. Ek voel geëerd. Baie geëerd. Môre oompie, môre tannie, waar is Sunny dan? Sunny het van water al daaronder by die dam. Ja, oompie, ja, môre gaan ons trou. Ja, oompie, ja, môre gaan ons trou. Maar Rocky het 'n skeertjie en die jongmans kyk daarna. Die jongmans vra met Sunny te trou en samen sê sy ja. Ja, oompie, ja, môre gaan ons trou. Ja, oompie, ja, môre gaan ons trou. Kom dans, liefzinnigies, kom dans. Môre is daar minder kans. Moet nou nie strei nie en moet ook nie vlei nie, want daar is min kans op 'n dans. Kry nou jou noontjie dis laat. Iets doen is beter as praat. Stoot reg jou kleefie en vat hom maar leefie en wals oor die vloer met jou maat. Draai, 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 vroegies die noontjies is braai. Draai, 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 kom ons tot die eerste hand kraai. Draai, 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 vroegies die noontjies is braai. Draai, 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 kom ons tot die eerste hand kraai. Ja, dames en heren, dis te danken aan mevrouw Opperman se invloed dat ek toestemming gegee het vir my niggie om met meneer Karel Verster en my pleegkind om met meneer Frans Botha te trou. Baie geluk. Baie geluk. Dankie. En nou, dames en heren, het ek 'n baie belangriker aankondiging om te maak. Ja, 'n uiters belangrike aankondiging. En dit is dat ek binne enige dae met mevrou Opperman in die huwelik gaan tree.
Wat die duivel vang jy nou aan? Nee, moenie worry nie, master. Nee, master, want ons is net 'n accident, master. Ek weet te sê after all, master. Accidents will happen in the best regulated families. Hier is een wat nog nie stuk het, is die maar... Ek ken haar, master, ek ken haar. Daar is die borreltjies, het nog sy property en het niks oorgekom nie. Hy is nog okay, master. Kan jy nog nie 'n skinkbord dra nie? Of course, ja, master. Maar ek skrik daarom groot as ek oor master praat van wedding bells. Hoe praat? Dit het niks met jou uit te waai nie. Maar master, Piet trek altyd aan soos 'n vroumens, master. En dit wil nie sê dat master met my baas Piet kan trou nie. Piet? Piet? Piet Lou? Wil jy my vertel dat ek vir die gek gehou is? Dis laag en agterbaks. Gee my dokument terug. Dis deur afpersing verkry. Nee, dis nou myne. Dis onsin. Hierdie dokument is onder valse voorwendsels verkry. Dit is gegee in ruil vir 'n groot som geld. Genoeg geld vir ons nuwe fakulteit. En nou is daar geen geld nie. Verskoon my asseblief. Maar wie sê daar's nie geld nie? Mevrou, sal u asseblief u neus hier uithou? U het absoluut niks hiermee te maak. Dit spyt my om u so te moet ontnigter, professor, maar dit het wel deeglik baie met my te maak. Oh? Ja, professor. Hierdie dokument is aan mevrou Opperman geadresseer, nie waar nie? Mevrou, ek kan nie sien hoe dit u raak nie. Wel, ek is mevrou Opperman. Dus hierdie dokument wat vir mevrou Opperman bedoel was, het nou by sy regte bestemming uitgekom. Ja, dis reg, Koos. Ek is mevrou Opperman van Ceylon, Piet se tante. Ag, professor, moenie vir Piet kwaad wees nie. Hy het dit net vir ons gedoen. En nou, professor, voordat u drasties optree teenoor my neefie, wil ek u meedeel dat ek alle geldelike beloftes wat aan u gemaak is, sal nakom. U insektekundige fakulteit sal u kry en die ou college sal heeltemal moderniseer word. Dankie, mevrou. Baie dankie. En het spijt my innig dat ek flussie so onbeskof was. Baie dankie. En nou, mevrou, sal u so vriendelik wees om my toe te laat om met u dierbare neefie af te handel. Op my eie besondere manier. Kom hier! Als ik jou in die handen krijg!